about to get up. As julle vir my wil stem en ek sal waardeer as julle doen, julle kan die nommers, die letters MRSA gevolg met 'n spasie 045 na 47439 te stuur en dan doen dit soveel as moontlik, want die meisie wat dit doen of die persoon wat dit doen mag dalk net 'n verrassing kry. Sê vir my, hoekom moet mense vir jou stem? Weet jy wat? Ek wil graag, ek sal die titel goed kan teenwoordig en ek dink ek is 'n goeie ambassadeur van ons land as gevolg van my ouderdom en as gevolg van dat ek nog so jonk is, jy weet, so ek het die energie en die passie. Oh, yeah, yeah.